Halleluja. Baie dankie, Kees. Wat een voorreg het ons om net te kan weet. Het is goed om saam met God te loop. En ek wil vanoggend wil ek met jou praat oor ontwikkel jou gees. Nou, voor ons daarby kom, ek onthou op school, nou, ek was nie die beste van rugby spelers nie, so ek het in die E-span gespeel. En nou, wat gebeur het ook daar, as jy verstaan, in die school waar ek was, het jy tot een geen H-span gehad. So ek was hier so in die middelrond, so nou en dan, dan speel ek D-span, as daar niemand oor is, dan speel ek C-span. Maar as ek was een van die oons, wat so die laaste kandidaat is, as hulle moet uithelp. En, maar ons het een afritter gehad, sy naam was Dam Duiker. Ons het ons so genoem, want hy was een duiker gewees. En as ons in die klas is, die wetenskapklas, dan, as ons nie wil werk nie, dan vraag jy te vraag oor borrelsiekte of oor dit, dan weet jy, die rest van die klas praat ons duikstories. Maar Dam Duiker het ons nou afgerig, maar ek meen, hy het altyd sy rotankie saamgebring. Nou, ek het in verskeie posities gespeel, dan het ek agste man gespeel, dan het ek flank gespeel, dan het ek haker gespeel, en dan sit hy my voorry, want hy weet nie wat my te maak hee. Alright, nou speel ons voorry. Maar as jy daar achter in die skram sak, en die sak toch nie goed genoeg nie, ek meen, dan voel jy, daar brand jy, jy verstaan, dan help jy jou om die skram recht te maak. Vooral as jy agste man speel, kyk jy eens waar is hy voor jy sak, jy verstaan, dat jy weet wat met jy maak. Wat gebeur het is dat, as een vol van sy passie en die africhting, het ons as E-span alles wedstryde gewen. Ek kon nou een slag, wen ons die arme, anderkantse span 107-0. Nou ek denk, was het glorious, ek weet, jy weet later, is allemaal kreeg kans om 3 te druk, jy weet, so ons het geweet, dat jy is een span wat gevorm is, en jy sal wen, my trui leen nog in my kas, so te loop, so ek onthou die africhting baie goed. Wat ons vanoggend wat jy wil deel is, dat jy 3 africhters, wat aan jou kant is, wat jy wil help om jou geest te ontwikkel, God die Vader, Jesus is daar, die Heilige Geest is daar, om jou toe te rus en jou te help, om een sterk mens te word. En ek wil graag hê vanoggend dat jy vir jouself daarin uitmaak, is dat wanneer een mens afgerig word, beteken het, die afgerigter kyk nie en hy sê, jy doen dit verkeerd. Kom ons disciplineer jou. Alright, so daar het disciplineer het gekom by Dam Duiker, want ons net so 'n bietjie help met die stok. Nou, Jesus het nie een stok nie. Hy is een motiveerende persoon wat jou help om vorentoe te gaan, om jou te bou. En ek wil graag sê, wat denk julle van die ou? Nou, ek wil hom vanoggend aan die CrossFit africhter oorhandig. Wie van julle ken CrossFit? Ek sien paar anders opgaan en sê, wat gaan nou gebeur? Nou, CrossFit beteken, ek wil sê waar jy geoefen word om goeders te doen. Met andere, jy is besig om jou lichaam te bou en hulle druk jou, jy verstaan. En, nou, ek en het is jou oefen daar by een sekere gym, nou op hierdie TV daar voor, met wil jy fiets nou daar trap, jy verstaan, het hierdie CrossFit tonele van mense hardop by die gewigte, en by een land, wat by die meeste beindruk, en nou staan jy op sy kop, nou doen hy hierdie push-ups, hy spring so, dan by self, my goodness, ek sal my nek breek, jy verstaan, ek gaan nie eens opkom nie. en in die prentjie kom ek achter, maar ek ben hierdie ouwens volgens sekere dieet, hulle maak seker, hulle is gebalanceerd, en dan moet jy oefen. Jy moet werk om te kom in die plek om die competities te kan wees. So wat jy daar sien voor jou, is iemand wat aan wanvoeding ly of aan ondervoeding ly. Met andere woorde, iets het fout gegaan in die persoon sy lewe. Nou, ek ben daar gaan 'n paar gedagtes hier jou gaan, as jy so raak loop, ga jy denk, wat is fout sielkundig? Ga sien die dokter, daar is groot moeilikheid, jy gaan dit nie oorleef nie. Maar baie keer lyk ons gees so, ondergevoed, wangevoed, en die gevolg daarvan is dat ons baie keer sukkel in ons lewe. Ek wil even verstaan, ons is gees, siel en lichaam. Jy is nie net een gees, hier een kant, en dan is jy siel hier, jou lichaam, die ander kant nie. Jou menswees word sterk beïnvloed deur wat in jou gees gebeur. En baie ons het in hulle gees, dit is sterk, en dan staan hulle vast, hulle gee nie op nie, is as hulle dier die lewe gaan anders, ek krijg ander ouwens wat sukkel, val in depressie, klomp goed dat gebeur, en klomp goed dat skeef loop, en verstaan ek nie hoekom gebeur het nie, want ons gees is nie gebouw nie, jou gees is een baie belangrike, lewegevende, energiegevende deel van jou lewe. En ons gaan bykie daarby uitkom. Nou goed, kom ons kyk een bykie, onder wanvoeding is, die kry ons die volgende, en die seun Samuel het die Here gedien voor Eli,
En die woord van die Here was skaars in die dag. Gesigte was daar nie baie nie. Wanneer jou gees swak is of wangevoed is, dan kom jy achter, jy hoor nie God se stem nie. Daar is nie prentjies nie, daar is nie ervarings nie. Dis asof dit 'n skaarste is. En wat gebeur het as jy kyk na Elie se tyd? Elie was nie die heiligste ou nie, was die hoofpriester, maar as jy kyk wat sy seuns aangevang het, die gemos wat hulle aangejaag het in die tempel namens die kerk, en daar soveel goed wat gebeur het wat God kon nie met hulle praat nie. Daar was net vir geen manier hoe die verhouding daar was nie. So ek wil vanoggend eers met jou gaan sit bietjie en sê oké, okay, as daar 'n skaarste is aan woord in jou lewe, dan beteken dit iets wat jy kan doen daaraan. Jy het drie afrigters wat jy wil help om sy stem te kan hoor elke dag en baie gereeld. Dit was die simptome van 'n honger gees. As jy na daai ou kyk, ek dink hy het te min geëet. Oké, okay, ek het nou te veel geëet, maar as jy so lyk, jy verstaan, beteken dat jy is kragteloos. Kom ons kyk 'n bietjie na simptome van 'n honger gees. Eerste ding is jy hoor God nie. Dis asof jy net nie die kapasiteit het om saam met God te kan beweeg en jou gees is nie ingestel om dit te kan doen nie. Baie belangrik om dit te kan verstaan is dat daar is 'n plek wat jy sukkel dan om God se stem te hoor. Ons kyk na ons tema so maak mense, ons uitkom in die plek van wat kan jy doen? Hoe breek jy deur al hierdie goedjies? Tweede ding wat daar gebeur is wat jy wanneer jy 'n honger gees het, het te doen daarmee dat daar's min geestelike kapasiteit. Dis asof jy net nie die vermoë het om te kan aanhou geestelik nie en daai ding slaan deur na jou menswees toe. Waar ons sommer net opgee. Waar jy sommer net 'n entjie gegaan het en nog gee op. So as vir ons moet kom by 'n plek wat ons sê ons wil nie daar wees nie. Ek wil iemand wees wat kan deurvoer ander kant uit. Ek loop met 'n persoon 'n pad en ons het sekere uitdagings wat ons moet hanteer en ek sê van luister, jy gaan so 2-3 weke hierdie ding moet vat, jy gaan moet werk met hom, jy gaan 'n ding moet doen. Dan weet ek bel hom nie wat hy het opgegee, ag nee, wat los maar net. Nou, hy het nie kapasiteit gehad om deur te druk geestelik nie. En dan wat gebeur is, vandag as ek terugkyk, as 'n persoon in sy gees nie kan deurdruk nie, kom jy agter sy lewe lei daaronder. Alles loop skeef as gevolg van dit. So, dis hoekom so belangrik is om jou kapasiteit in jou gees te kan bou. Daar's min krag. Jy kan bid vir mense, jy kan bid vir wat ook al, daar's nie 'n vloei nie, want die verhouding is nie daar nie. Die goed is nie daar wat nodig is wat God in jou wil inbou nie. Daarom is dit so belangrik om te kyk na dit. Ons het geestelike oefeninge wat ons mense gee. So, ons gaan dalk in die kerk te doen, 'n bietjie geestelike oefeninge doen. Alraai, nie push-ups nie. Alraai, maar ons gaan kyk hoe gaan die Here vir ons lei met dit. Want dit is baie belangrik om te verstaan, as jy min krag het in jou gees, kom jy agter jou gebed word nie geantwoord nie. Jy het 'n verwagting, dis hoe die ding gaan werk, en dan gebeur dit nie. Want daar's net nie lewe genoeg krag in jou om dit te kan laat gebeur nie. Daar's min weerstand teen geestelike aanvalle. As jy duivel jou aanvat, dan vou jy sommer. Ons kan net nie weerstand bied nie, dis asof die onreine geeste ons rondgejaag. Ek kry weer 'n oproep hierdie week van 'n persoon, ek hoor, dis 'n groot panic station. En ek besef, hierdie persoon is nie sterk genoeg in sy gees om hierdie goed te weerstaan wat na sy kant toe kom nie. As gevolg van gebrek aan die insette en inbou en die oefening wat jy behoort te kry. Dan ook, wat gebeur is, jy val maklik vir versoekings. As jou gees nie sterk is nie, enige versoeking verbykom, is maklik om te vat. Jy verstaan, en om kwaad te word, moedeloos te word, as jy 'n chocolate verslawing het, wel, jy kan nie by die rak verbyloop nie, jy verstaan, daai chocolate spring dit in jou hand. Ek weet nie wat gebeur nie, maar eendag luister ek na 'n situasie nie. Vrou sê vir man, die boom het net in die pad gespring. Alright, nou, anyway, los maar daar so. Ons weet nie wat gebeur het nie, maar die boom het in die pad gekom. So, wat gebeur met ons is, ons val vir versoekings en al die goedjies, die raak vleeslik en die kry nie opgestaan nie as gevolg van die feit dat daar nie genoeg energie en voeding in jou gees is nie. Volgende ding is, jy het min gebedstamina. Dis ons wat 5 minute bid, dan is ons laat. Dan dit, ek weet nie wat om jou te sê nie, ek weet nie om te gaan nie, ek weet nie om saam met God tyd te spandeer nie. Dis gewoonlik wanneer jy min gebedstamina het. Baie keer is dit nodig vir ons om te bid tot het ding deurbreek.
En as ek nie in my gees krag het nie, hou ek halfpad op, of ek net 'n eentjie gekom, dink, ach nee wat, miskien is nie God se wil nie. Miskien wou hy nie gehad het, ek moes gewit het daarvoor nie, hy wil nie wonder of ek hier nie, miskien is maar God se wil, dat ek nou wat swaar kry, en hierdie, ek wil as hierdie pans moet vat. En baie keer, beredeneer as ons uit die plek het, waar God oorwinning wou gee, maar ons het nie die stamina, om dit te kan deurbreek in die, en een onvermoe om deur te breek, net eenvoudig, ek kry net nie opgestaan om dit te doen, wat van my verwag word nie. Nou, ongeloof is iets wat deel is van een geest wat nie ontwikkel is nie. Nou, hier is nou sleg om het so te noem, ek wil ook net sê, is elkeen van ons wat hier sit, ek ingesluit, het iewers 'n mate van ongeloof, het iewers 'n plek wat jy nog nie deurgebreek het nie. So ongeloof is nie het 'n algemene term, haag, jy weet ek is sleg nie, daar is 'n plek wat jy weet hier, kon jy moetlik groei om geloof te in hierdie area. En so is daar baie areas waar ons nog steeds in ongeloof beweeg oor ons geest nie ontwikkel is in die area nie. Dis hoekom jy levenslang is jy besig om te ontwikkel en groei. Dis hoekom ek opgewonde is oor my africhter die Heilige Geest. Man, hy los nie oomblik nie en hy help my altyd om heel tyd voor en toe te gaan. En ons gaan net daarna bykom, is makkelijk om God te beskuldig. As jy by die plek is waar jy nie 'n verhouding moet met, waar jy nie verstaan wie jy is nie, wat jy nie verstaan waartoe jy moet gaan nie, en waar jy gees swak is, wat gebeur is, is makkelijk om te sê, ja, die Heer het my vergeet. Ek weet nie wie ek gehoor het nie, ek ben ek al baie keer worms gekou. Ja, Here, al die anders is geseend, ben, wat het ek verkeerd gedoen? Ek hoor jy wat ek sê, waar het ek, hoe het ek jy kwaad gemaakt? Arme ek, alright? En wat gebeur is, as jou gees swak is, is dit die plek waar jy land. En dis hoekom God opgewonde is om jy te vat na plek waar jy kan wees soos hy is, dat jy kan wees soos Jesus is. Ons praat van Christus gelykvormigheid. Die punt is nie om net heilige lewe te lei nie, die punt is om 'n wenner te wees soos hy wenner is en 'n impak te maak op die lewe rondom jou. So dit beteken, almal van ons het daai africhting nodig. En ek meen, as jy nou gaan kyk, baie interessant, die twee atlete, Christine en haar vriendin, hulle is nou na volgende africhter, wat meer toegerus is om hulle beter te laat doen in atletiek. Daar het jy nou weesse meisjes wat nou so goed gedoen het. Met ander heel tyd bezig om te kyk, nou wie gaan my africh, wie gaan my verder vat, om deur te breek in my leven. En ons het altyd 'n africhter nodig. Maak nie saak wie jy is nie, jy verstaan, ek het nou maar gek met myself ook, ek het op my eie gaan gym, gedoog jong, kom ons koop die lidmaatskap, en dan stap ek daar in, jy verstaan, en dan begin ek. Hier by die derde keer sê ek myself, nee man, jy verstaan, die roeierij maak een oomhoeg, dan raak jy hoeveelheid minder, jy verstaan, en dan staan ons by die, nou kyk ek hierdie klomp ouwens met hulle jong manne, en dan die spier hier, en dan hierdie touw hier, nou trek hem so, dan kyk jy in die spier, en jy verstaan, en ek kom toe nou ook, en ek vat die touw, en ek trek hem so, nee oor vrek, jy verstaan, ah, nee, dit het nie gewerk nie, hier is niks, hy buig in, hy vlieg nie uit nie, verstaan, nou, en uiteindelik toe besef ek, ok, ek gaan nie alleen hierdie ding gedoen kry nie, toe kry ek maar vir my africhter, nou raai tannie mors my, ek meen, my kyk is dan nog seer van woensdagsin, maar die ene weet ek, ek kry oefening, en die regte oefening, ek doen dit reg, so ek wil hier vir oggend is dat jy moet weet, jy moet die hele geest nodig as 'n africhter, jy moet kan, want ek meen, as jy dit nie doen nie, gaan jy heel tyd by die plek wees waar jy makkelijk motivering verloor. As jy alleen dit doen, moet jy weet, jy is by die plek wat jy makkelijk net kan los, en sê, ach, ek gaan dit nie doen nie. Nou, die prentjie is van die dame wat mense hardloop uit trappe. Nou, ek onthou, as die jong man, nou bly ons daar so in die noorde en roende op, en daar is daar een groot rivier, en daar was so'n poelsloot wat hulle met klippe uitgeleed dat die gronderosie gestop word, dit was my oefenplek. Nou, dit is so 30 meters op hardloop teen 45 grade. Dan hardloop ek op, as ek by die 20ste keer kom, ek ben die kruiping later uit, maar ek het myself gesê, ek moet hierdie ding doen. En ek wil net dat jy sal verstaan, is dat as jy gemotiveer is, sal jy oefen, en sal jy deurbreek. En God wil jy help om daar te kom, gemotiveer te word. En jy begin nie by die boopunt nie. Enigste plek waar jy boop begin, is wanneer jy grafgrawe. Want jy begin onder, die eerste tree, ok, Here help my, hoe gaan ek die volgende tree gee? En soos jy om toelaat om jou te bedien, jou te help, begin jy momentum op te, begin jou geest te groei, na plek waar jy onbreekbaar is, en waar ouwens kan doen net wat hulle wil, jy verstaan, jy gaan nie
Jy gaan nie opgee nie, jy gaan nie moedeloos word nie. In die vormingsjare van my Christenskap het Richard Wurmbrand 'n baie groot rol gespeel. Onder Ceausescu in Roemenië was daar 'n verskriklike gevolging van die kerk gewees. Hy was een van die pastore wat almekaar in die tronk was vir jare. Ek was 14 jaar was in die tronk. 3 jaar daarvan was hy 30 meter ondergrond in 'n selletjie van 2 meter by 2 meter. Al wat hy gehad het was lig wanneer hulle sy kos vir hom bring, hy was dan verder as het donker. En hy sit, toe hy nou uiteindelik uit is en hy praat weer en hy sê, dit was die wonderlikste tyd alleen, ek was nie vasgevang in die selletjie daaronder nie, ek het die wêreld vol gepreek, bedien, want my gees was nie vasgevang daar nie. En hy sê, foei toch, hulle dink hulle kan iets aan ons doen om ons liggaam dood te maak, hulle kon niks aan my doen nie. En daar het ek my so gemotiveer, dat as 'n ou marteling so kon deurmaak en nog steeds kan sê, ek is sterk, sê ek, Here, ek kan dit ook doen. Men, hy kon uit die skoene draan en sy voete so gebreek, dat dan sit hy weer verhoog. Ek meen, hy het 'n paar klere aan, maar hy is kaalvoet. Hy kan nie skoene aantrek nie, sy voete is vervorm. Maar nog steeds sê hy, ek is oorwinnaar, want my gees was sterk, hulle kom in die breek nie. Dis waar ons wil wees. Dis waar ons wil werk. Hoe het hy daar gekom? Hy het nie daar begin nie. Ek meen, toe die eerste keer in die tronk beland, ek dink hy was dit 'n vrees aan die hande ding. Ek meen, jy het geweet, hier is moeilikheid op pad. Hy moes groei in die druk omstandighede, tot by die plek waar hy onkeerbaar was, in wie hy was, as 'n mens. En daar wil ek wil jy uitdaag vir oggend, dat jy kan oefen. En dan moet jy, in die toekomst, en die goed wat met ons moet gebeur, het ons sterk gees mense nodig, wat God se lig kan weerspeel. En elke van ons, is 'n kandidaat vir dit. Nie een hier wat hier sit, is nie 'n kandidaat nie. Dis net, gaan jy saam met die africhter werk, gaan jy my kans gee om jou te vat en sê, hier is ek Here, wys my wat om jy doen. Ek meen, wat gebeur is, wanneer die africhter is, jy gee oor in die africhter, is ek reg? Jy besluit nie jou eie ding nie. Ek hou van rugby, want die ons het 'n spelpatroon. So dit beteken dat wanneer jy op die veld speel, het die africhter saam met jou besluit, dis die patroon wat ons gaan speel, dan hou ons by die patroon. Jy besluit nie af wat, ach nee wat, ek het nie meer lus vir dit, ek kom ons anders nie. Maar jy gooi die hele span om as jy dit doen. Met ander woorde, jy gee oor aan die africhter. He neemt this you surrender to the coach, to train you, to guide you, to lead you, to make a success of you. En dis ook om spanne wat luister vir die africhter is wenners. Jy sien soms hulle breek deur. So daar is belangrik vir jou om te verstaan vir oggend. You need a coach. You need someone that can train you in this. En ons africhter is die Heilige Gees. Ons africhter is Jesus, wat het vir ons moet doen. Jy is verantwoordelik vir jou gees. Nou staan ons sê, maar julle geliefdes, moet julle self opbou in julle allerheiligste geloof. En in die Heilige Gees bid. En julle self in die liefde van God bewaar, terwyl julle die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus tot die ewige lewe verwag. En ek het hom in Engels ook daar gesit en sê, but you dear friends must continue to build your most holy faith for your own benefit. Met andere, jy trek voordeel wanneer jy jou gees oefen. Jy trek voordeel wanneer jy werk maak daarvan om saam met die Heilige Gees te beweeg en te doen wat jy moet doen. En ek ben as jy in die gym is en jy oefen, ek meen, jy kan marathons gaan hardloop en alles, dis tot jou voordeel. So God help jou, dat jy tot jou voordeel en hom dan die werk kan doen. So is belangrik om jy ding te verstaan, jy moet jyself opbou om daarby uit te kom. En nou kom ons by die ding van, bou jouself op. Hoe gaan dit werk? Bou jou geloof. Ons gaan praktisch raak. Hoe bou ek my geloof? Wat doen ek met wat ek doen? Ons gaan net nou daarby kom. Hy sê, bestudeer die woord van God, dis die eerste ding. So, wat ek doen is, as ek die Bybel vat, lees ek die Bybel met 'n doel. Ek lees nie maar net Bybel nie. En ek het nou vanoggend Elisa, daar is 'n voorbeeld toe die Here met my praat, hy sê vir my, hoe het jy vir Elisa beleef? Nou, kom ek geef jy my prentjie van, as ek nou die geskiedenis lees, nou lees ons in die konings, nou ons lees van Elia, wat het klomp wonderwerke gedoen het, en skielik roep hy vir Elisa, en Elisa besef toe, hy moet nou iets doen, so hy offer sy hele ploegspanne, jy verstaan, dan hy man het lekker geëet. Met al hy osse opgeëet, jy verstaan, al die tye is verbrand, en hy sê, ek het klaargemaak met dit, ek volg vir Elia. Nou, hy is opgeleid, toegeris, skielik kry Elia rooimiere. Hy sê, bly hier, ek wil soen toe gaan. En Elisa kyk en dink, sê, nee, wacht, hier is 'n triek, ek gaan saam. Jy verstaan, hy sê, van, bly hier, ek gaan soen toe. So is Shant, ou Elia of Elisa rond, hy sê net, ek volg jou, jy kan maak wat jy wil, ek gaan saam. Ek ben, hy het geweet, die Here gaan hom wegvat. Ek ben, hy is ook 'n profeet.
En die ding van die eerste wat ik geleerd het is, wanneer jij komt bij een plek wat je weet wat je moet doen, bijt jij vast. Hij het niet gelos nie, jy verstaan. Uiteindelijk toe Elia nou kom en hy slaan die rivier, woefs gaan die rivier oop. Ek denk, wauw, Here, dis hulle graag wil doen. Nou, Elisa loop saam met hom deur. En aan de ander kant daar vat die, ek wil anders sê die chariot of fire om weg, die, ek meen, dat is bij Engels en Afrikaans die mekaar, dat is bij Engels weg, Afrikaans weg. So die chariot, is goeie Afrikaans, daar gaat hy met die chariot, jy verstaan, hy is weg, en hier lê die mantel. Jy sal indink, wat die emoties wat Elisa beleef het, jy verstaan, ek sê, Elia, ek soek een dubbele salving, een dubbele ding van jy, sê, as jy my mantel krijg, dan moet jy weet, jy het het. Ek ben, dan vat hier die mantel, al wat hy het is, een mantel. Hy moes glo, hy het een dubbele salving van Elia. Hy het niks anders gesien nie, daar was nie tekens nie, daar is die stem in die hemel sê, Elisa, jy het het nou nie, we go for it nie. Al wat hy weet is, hy het een mantel. En hy kom by hierdie rivier, ek meen, hy het al gesien hoe Elia dit doen. Wat doen hy? Hy sê, waar is die God van Elia? Doef, slaan hy, gaan hy oop. Wat al die ander ouskie sê, wow, hy het Elia se krag. En wat interessant, Elisa doen dubbel die veel wonderwerke, wat opgeskryf is as wat Elia gedoen het. En toe sê by myself, nou begin hier met te praat oor die goed, hy sê goed, hier is praktische moeilikheid. Hy sê vir my daar op een plek, hy sê ons bezig om hout te kap, volgende ook vliegt die buil af en hoefs val in die rivier. Nou ek weet, ek weet nie of hulle krokodille daar gehad het, maar die man sien nie kans om te zwem nie. Maar het nou leed die stuk eister daar, so, en hy loof vir Elisa, as Elisa kom help, hier is nou een krisis, hierdie buil het in die rivier geval. Elisa grip een stuk stok en hy gooi my in die rivier, hoefs, hier drijf hier die hout. Lees ek eenslag een kommentaar, hy sê die fantastische uitleg van, wat gebeur het hier, die wetenskapelike ding was. Ek ben die kwaliteite van die hout, het in die buil gegaan. Kwaliteite van die buil eister het in die hout gegaan. So die hout het gesink en het gedryf, wauw, hoe wonderlik is God. En hy het in my sê, prijs die Here, wonderlik, fantastisch. Hy leg hier sê my en, ook Here en wat? En, hy sê my wat van jou? Ek ben onmiddellik, joh, Heere, ek is nie Elisa nie, verstand, joh. Ja. Hy sê vir my, as ek jou bekrachtig, kan jy dit doen? Nou begin hier met een denkproces het, en sê vir my, right nou, kom ons kyk, ek ben, gaan kyk na die vrou, die weduwee, hulle wil haar seuns verkoop as slawe, en die Heere, en sy roep vir Elisa, wat doen Elisa, wat het jy in jou huis? Nee, olie. So, hoor hy olie vermeerder? Elisa het by die Heere gehoor, en sê, doen dit. En hy begin vir my uit te daag om te sê, as Elisa dit kan doen onder Oud Testament, wat kan jy doen in Nieuw Testament? Nou begin ek my geest ontwikkel, nou bid ek, so goed Here, hoe gaan ons hierdie ding geoefen kry? Waaruit, hoe oefen jy om die praktisch te bid? Nou, ek ben baie goed slag hou nie, ek het nog nie petrol en tank vermeerder nie, maar ek ben dit raak nou issue. Waaruit, so as ons hier afry, even Suid-Afrika te jy verstaan, want hierdie prijs, ek sê Here, how about it, hoe gaan ons hierdie ding gedoen kry? Right nou, daar raak jy praktisch, nou bid ek, sê Here, kan ons hierdie karse kilometer per liter vermeerder, nou bid ek oor die ding, want ek ben al met iets praktisch gebeur, want Elisa se geloof was praktisch. Die Here wys my, sê my, het praktische oplossings gebring, hy was nie airy fairy wishy, was hy goed nie, hy het gesê, wel, jy het geld nodig, kom ons vermeerder die olie verkoop het, jou probleem is opgelos. Jou buil het in die water geval goed, kom ons maak een plan, ons krijg die buil die praktische probleem opgelos. En met andere woorde, God wil hê dat elkeen van ons sal begin om ons geloof te vat na plek, waar hy dit bou in termen van praktische oplossings wat kom. Ons wil altyd hierdie heavy groot goed doen, nou begin by die kleinkies. Jy verstaan, maar sê, goed, Here, hoe gaan ons hierdie ding doen? So my gebedsuitdaging, as ek nou rondry, Here, hoe gaan ons die brandstof afkry? Ok, dat is pa praktische goed, die Here, jy kan voorstel, ry bietjie stadiger, jy verstaan, enzovoorts, maar, daar is ook een plek, wat ek sê, Here, ek soek een wonderwerk. En as jy dit bly soek, kom die Here tegemoet, om te sê, ek help jou, om een wonderwerk hier te laat plaasvind, waar jy bid, en jy sien het gebeur. So ek wil ry vir oggend, dat as jy jou Bybel vat, lees om, kyk na wat kan jy uit en sê, Here, hoe gaan ek ontwikkel, dat dit met my kan gebeur? Nou is die coach aan die gang. Nou, ek geniet jou die hele proces wat van ure, sy gebed en vraag wat ek vraag. Goed, ek sê, Here, ek ben nou bid, ek, dit gebeur nog nie. Wat het Elisa gedoen? Hoe het hy om gehelp? Wat was die geloof? Hoe het hy gedink? Hoe het hy gebid? Al die goed. Nou vat die Here met die hele proces, wat hy sekere goed vir my leer, en dit is waar Godse stem so belangrik is, want dit ontwikkel jou gees, ontwikkel wat jy doen. Maar jy begin by die woord. Hoe dink jy oor die woord?
Hoe denk jy wat in die Bybel staan? Hoe denk jy oor die wonderwerke wat daar plaasvind, wat Jesus gedoen het? Wow, dis 'n wonderwerk, kruid, geskiedenis, fantasties. Of kan jy sê, hey, ek is 'n kandidaat, ek kan dit doen. Ja, weet, maar ek is nie Jesus nie. Ja, is reg, jy is nie Jesus nie. Maar jy het Jesus in jou, jy het die Heilige Gees in jou. So, wat is fout? Miskien moet jy anders dink vanoggend oor jou lewe. Baie interessant. Ek gaan jong mense uitdaag hier vanoggend. Julle jong mense het minder hang-ups as ons ou garde. Inhibisies. Dis hoekom jong mense maklikere ding doen. Dit is makkeliker vir jou om 'n wonderwerk te sien, want jy kan God glo en sê en spring en sê, hier kom ek Here, let's do it. Miskien is dit tyd dat allemaal van ons begin om te sê, Here, ek gaan nie weer nee vir 'n antwoord vat nie, ek gaan nie weer hier sit en myself diskwalifiseer nie. Jy het my gesterf, jy het my sondes vergewe, jy het my gesê, ek is jou kind, jy het my gesê, ek is trots op jou, so met ander woorde, wat wil jy nog hoor, wat jou gaan oortuig, jy is oké met God, ek kan begin om te waag saam met hom. Wat wil hy nog vir jou sê? Miskien met die slag het vat en sê, okay, hy het vrede met my. Hy het vrede met die nonsense en nog meer sukkel. Ek sit eendag met 'n persoon wat 'n rookgewoonte het en kry die rookgewoonte nie gelos nie. Hoe meer hy die rookgewoonte los, hoe meer rook hy. Heel so het gehad, dan spring hy op daai stang sigarette, jy verstaan, gooi water op en begrawe hom. En 'n halfuur later, haal hy maar weer 'n pakkie in die raket. Ek kan dit jou nie. Miskien is jy daar. En ek sit met 'n persoon en onder totale, ek is nie 'n goeie Christen nie, ek kry rookgewoonte nie gebreek nie, ek sit met die ding en ek sê, Here, wat sê ek nou vir die persoon? Die Here sê vir my, sê vir hom, rook dit en geniet dit. My briefwekker is net so lang, ek sê, Here, dit kan nie wees nie. Ek kan nie wees nie, dit is 'n onheilige antwoord hierdie, want hierdie kant op daai kant en ek meen, daar sê hulle gees my niks anders, so ek kyk vir hom en hy kyk vir my. En ek kyk vir hom en ek kyk vir my en ek dink myself, frik het Here, jy kan nie dit aan my doen nie, wat is hierdie, ek is die predikant, en predikant vir die ou sê, rook dit en geniet dit, terwyl hy sy grootste krisis in die lewe is, en ek sê vir uiteindelik, sê, okay, weet jy wat, rook dit en geniet dit, hy kyk my so totaal geskok aan, jy was net, ek dink daai prentjie van, doe my nie, ek sê, probleem is nie rook nie, probleem is vrees, hulle gees wys my, hy sê, maar deel met die vrees en die rookgepad. Sielik ontwikkel sy gees op die area, waar hy hier vastgehaak het, sielik begin hierdie ding te gebeur, waar die Here van hier begin vat na plek, en sê, hey man, kom ek leer jou, kom ek help jou as 'n africhter, om hier deur te breek, deur jou vrees, want dan is jy nie meer dit nodig nie. En sielik, paar maanden later, al die probleem opgelos, ek sê, nou, nee, rook lang al nie meer nie, o, en die stange, nou is dit laggespotterij oor die nat gooi, en die verbrand, en die dit, en, nee wat, bestaan met dit. Maar sien God tot hom afgerig om die regte ding te doen. Nou sê wenner, waar hy verloder was, oor hy verkeerd gefokus het, en gekyk het na die verkeerde goed. So is so belangrik vir jou, vanoggend om te kom in die plek, wat jy kan weet, dit wat God sê, jy kan doen, kan jy doen. Spandeer tyd in gemeenskap met God. Ek wil die ding van stilte, die God wil ek totaal verander, ek kuier saam met God, ons drink koffie saam, ons praat saam, ons sorteer goedes uit, en daai gesprekke is waar God se stem duidelik gehoor word. Wat jy binnenkant weet, dis wat hy vir jou sê. As jy Godse stem wil hoor, ontwikkel dit. Ontwikkel hy tyd saam met hom. Tyd beteken nie 5 minute nie. My vrou gaan nie baie gelukkig wees om 5 minute van my tyd nie, en die rest van die dag spandeer ek aan ander goed nie. Ek het al probeer, maar dit het nie gewerk nie. So, ek wil hele manne waarsku, just don't do it. Dan vlieg die potte en panne, jy verstaan, en jou kos word gebrand, en al die goed, dan skielik kry jy nie kos nie, jy verstaan, gaan kry vir jou slapchips, man, jy is ons lief daarvoor, dan sê het nooit gedoen nie, hoor jy, so, sinds ek het dit al kop, maar jy weet, jy is in die moeilikheid, as jy dit moet tyd spandeer, so ek wil regte gee vandag, dat jy sal weet, jy wil tyd spandeer saam met God, tyd beteken, 3:30, 3/4 uur, wat jy net een kan sit, gaan sit in jou stoel, praat met hom, wacht op hom, lees jou Bybel, spandeer dit en kyk hoe makkelijk het is vir jou gees om God te hoor. Baie keer is ons te besig, dan hoor ons God nie. Baie belangrijk om daar vir jouself vast te maak. En oefen jou geloof. Ek het nou gesê, vat vir jou ding, bid oor hom, vat een klein ding, Heer, ek wil jy vertrou dat hierdie ding in my leven sal plaasvind. Nou bid jy daar ding deur tot het plaasvind in jou leven. Waar het ek begin?
deur te sê, Here, help my om betuis te wees om alles te doen. Help my met my focus. Ek hou van klomp take tegelijk. En ek hou nie af om een ding alleen te doen nie. Ek hou van klomp goeders. Toe sê die Here my later, dis te veel, as Here help my. Nou help my om te focus, goed minder te maak. En meer deeglik te kan wees met sekere goed. Nou begin met dit te werk. Nou begin ek bid vir parkeerplekke. Ek sê ook, Here, help my met 'n parkeerplek. Jy verstaan nou, dis nie oor ek lui is nie, ek oefen my geloof. Partykeer, ek het nou een dag, nou rek om die blok, by die 7de keer ons sê ek, Here, dit kan nie werk nie, Jesus daar sê vir my, gaan jy vasbyt? Agste ronde is 'n parkeerplek reg voor die deur waar ek wil wees. En ek sê, Here, maar vorige keer het my maklik gegee, ek sê, ja, ek leer jou. Ek oefen jou geloof. Gaan jy bly bid? Gaan jy bly aan of gaan jy maar 'n ander parkeerplek soek? So ek moes leer om nie op te gee nie in die praktiese omstandighede. Right, so met ander woorde, wat gaan ek met jou doen is praktiese omstandighede. Vat 'n verkoue. Eerste keer bid ek vir my verkoue. 2 weke lank bid ek en niks gebeur nie. Toe word ek gesond. Hoor ek later, ja, sê die dokter vir nee man, 2 verkoue vat so 2 weke om gesond te word. So my gebed het geen effek gehad nie. Ek dink frik, Here, ek ben bid so hard en dit niks nie. Ek ben hoe dan nou? Hoor ek hierdie lachie hierbo en hy sê vir my, probeer maar weer. Volgende keer, toe ek nou weer so hondsiek is, jy verstaan, toe vat het 'n week minder. Nou bid ek en bid en bid, ek ben en bid oor en oor, sê Here, is jy nou moeg vir die rympie nie? Ek het dieselfde ding oor en oor gevra, hy sê vir my, keep on going. Ok, toe ek keep on going, jy verstaan, nou raak het al korter, waar ek kan bid en die Here breek deur in my lewe. So, wat hulle vir jou sê vandag is, jy moet jou geloof oefen, kryf jy iets, Heilige Gees en jy weet wat jy nodig het, hoe jy daarin moet oefen, en jy verstaan, en oefen jou geloof op 'n praktiese manier. Moet nie iemand uit die dood te probeer opwek, as jy nog nooit eens iemand gesond gebid het, nie, asseblief toch, jy gaan bid vir hy ou tot, anyway. So ek wil sê vandag is, begin by 'n praktiese ding, 'n uitdaging wat jy kan vat, as Here, hierdie ding wil ek reg hê. Heb jy jou verhouding met jou vrou, met jou kinders, wat ook al 'n uitdaging mag wees, jy verstaan, sê, Here, hoe gaan ek hierdie ding doen? Bid vir jou finansies, sê die Here, ek soek 500 meer, nou bid jy, en jy bid, en jy bid, maar jy hou aan totdat daai ding deurbreek, en dis die enigste manier, jou geloof geoefen word, is, jy oefen, totdat werk. Ek meen, as jy eerste span wil speel, moet jy hard werk om daar te kom, en allemaal van ons hier is kandidate vir God se eerste span. Hy is die africhter, hy wil jou vat soen toe, om daar te kan wees. Bid in die Heilige Gees. Dis wat die skrif jy ook sê, is bid in die Heilige Gees. Een van die belangrike goed wat jy moet verstaan vir oggend is dat daar is 'n kragbron daar buite wat God wil koppel met jou gees. Jy het krag in jou gees, maar as daai krag kom, is dit 'n geweldige verskil wat dit maak in jou totale lewe. Bid in die Heilige Gees, het ons nou baie kommentaar oor. Ek sê, as jy kyk na Johannes in Openbaring, hy sê, ek was in die gees, toe maak die Here daai goed oop. Wat beteken dit vir jou en vir my? Jou gees het die vermoë om met die Heilige Gees te konnekteer, wat 'n hemel oopmaak vir jou. Met ander woorde, dis van toe jy wil gaan, dis wat jy soek, wat moet gebeur, maar dit kos van probeer, weer probeer, en weer probeer. En om te kom in die plek waar jy kan sê, ek kan, my gees is oop, ek kan ingetrek word na die plek, waar die Heilige Gees met my kan deel. Nie allemaal van ons gaan Johannes se visioene sien, ek het nog nooit nie. Nie maar van ons gaan drome droom nie. Nie maar van ons gaan 'n klomp, maar jy gaan iets begin beleef van God se lewe wat deurbreek in jou. En dis daai ding van om in die gees te kan beweeg. Almal van ons kan dit doen. Almal van ons kan God se stem hoor op daai manier. Daarmee saam wil ek graag praat oor die doping met die gees. Ek gaan vinnig dit net noem. In Joel 2:28-29 sê Joel en hy beskryf hierdie ding wat kom van God gaan sy gees uitgiet op alle vlees. Maar wat sê hy? Hy sê drome, visioene, ervarings, jy verstaan, dis wat kom saam met die bonatuurlike werk van die Heilige Gees. Ons sien in Handelinge, ouens wat in tale praat en al die goed wat gebeur, nou sê ek vir jou, ek jou uitdaag, as jy nie gedoop is met die Heilige Gees nie, laat die man hiervoor vir jou bid, tot jy dit ontvang. Nie om in taal te praat nie, maar om te sê, Here, ek beleef die binnenkant, iets in my het gebeur, ek het bonatuurlike krag ontvang. Want dis hoekom God sy gees uitgegiet het, dat jou gees dit kan ontvang, en saam met hom kan beweeg, dat daar krag kan wees, sy heerlikheid daar kan wees. En ek het die verskil in my eie lewe ervaar, ek gaan nie lang op dit ingaan nie, maar daar is 'n plek wat jy weet, ek het my best gedoen tot hier, ek onthou,
daar was een punt wat ik beleef het, Heere, hier het ek door my gees ontvang, die manier ek bedien het, beraad het, bevrijding gedoen het, het totaal verskil van hierdie kant. Hier was het harde werk, hier was iets wat ek net sien, soos ek gegroeid het in my gees, en tyd gespandeer het, en sterker geworden, hoe goed alle makkelijker begin plaasvind, hoe die gees van God deur my werk, ek kon hom toelaat. En dat is verstommend lekker. Ek is verslaafd aan. Dus ek wil nog graag mense bedien, want ek kan sien hoe God die ding doen. Heere, wat doen ons twee vandag? En dan sê die persoon daar so, en die Heilige Gees gee woorde van kennis, lewe, oorvloed en deurbrake wat kom. En weet jy wat? Jy hoef nie te verbeter om dit te kry nie. Jy hoef nie jou sondes te bely om dit te kry nie. Jy is kind van God. En as jy weergebore is, is dit vir jou gegee, sodat jy 'n bo natuurlike lewe kan lei. En dit is ook nie emotioneel nie. Ek wil graag hê dat jy hier ding in jou koppie sal kry van, dis hierdie emotionele ervaring. Baie mense het emotionele ervaring. Ek het nie enkel emosie ervaar toe ek gedoop is in Heilige Gees nie. Ek weet, ek is bekragtig, ek weet iets het in my gebeur. Maar ek is nie emotionele mens nie. So ek het nie 'n traan uitgebars nie. Ek het nie aan tale rondgedans nie. Jy verstaan, ek het, ek sê, okay, Here, iets het gebeur. En ek ontvang dit, en ek sê, Here, hoe ontwikkel ek dan hierdie ding om saam met jy te beweeg as oorwinnaar? Hoor in my hart. Met ander woorde, mense wat extrovert is, beleef dit so. En ek skiet dit nie af vir oggend. Ek wil hê vir oggend is, as jy extrovert is, jy gaan iets beleef. Trane gaan spat, jy gaan huil, jy gaan lag, jy gaan wat ook al. Dis reg so. Jy verstaan, dis jou belewenis saam met God. As jy dit nie beleef nie, beteken dit nie, jy is afgeskryf of dit is fout met jou nie. So al wat ek al sê vir oggend is, dat allemaal van ons beleef dit verskillend. Maar een ding weet ek, ek het net gesê, ek soek daai ervaring. Ek soek daai bekrachtiging. En dit maak die verskil. En as jy typische ingenieur is, soos ek nou my kop dink, jy verstaan, jy sê die feite achter mekaar, jy kry het lijn recht, jy verstaan, en iewers kom God en sê, ek ontmoet jou. En ek weet in my gees, iets het gebeur, en daar gaat ons. Wat doen ons? Nou doen ons die werk. Ons ontwikkel. So ek wil recht te geef vandag, jy het het nodig om gedoop te word in die Heilige Gees. En het is nodig vir jou om deur te breek in jou leven. Want dan kom jy by een plek waar kracht vrygestel word, op een groot skaal. En dis ook om ons praat van doop in Heilige Gees. Dit is deel van wat gebeur het in Handelinge, dit is deel van die toerusting van die kerk, so is nie hierdie speciale ding vir 'n paar mense nie, dit is Godse toerusting vir elkeen. En dis het nodig om te kan weet, dis wat ons nodig het om te kan leef as oorwinnaars, om saam met hom die bonatuurlike ding te doen. So die Heilige Gees wat jou africhter is, wil jou bemagtig, wil jou bekrachtig, so dat jy as oorwinnaar kan leef. Dan lees ons leer om in die gees te wees. Nou, daar is niks eriferie daar aan nie. Beteken ek gesit, maak tyd, sê Here, ek maak my gees oop, ek begin praat met die, ek kan bid, as jy hou van muziek, sit muziek aan, en ek begin het toe te laat, dat God met my deel. En dan gou kom jy achter, maar daar is een gesprek, wat is in jou gees, en Godse gees plaasvind, wat jy weet, hier is een bonatuurlike ding aan die gang. Dis om in die gees te wees. Dis nie heavy. Ek weet, ons maak baie keer oordryf het om goed. Ek sê, dis wat elkeen van ons kan wees. Ongeag jou persoonlikheid, ongeag waar jy is, jy kan dit kry. En dis wat God wil hê met jy. Dis die volheid wat hy vir jou wil gee. Dis waarmee jy wil seën, sodat jy 'n oorwinnaar kan wees. Wie kan dit doen? Daar sê, Manfred. Nou gaan ek om uitdaag, kan jy vir ons demonstreer hier so vanoggend? Hy doen het in die gees. Ek het die prentjie opgesit hierso, want ek besef, wat gebeur is, is dat ons wil kom by die plek waar jy as 'n mens in jou gees so kan opereer. Jy kan doen wat God gesê het, jy kan doen. Ek wil vir oggend my hartsbegeerd is, dat jy sal kyk na jou kapasiteit en sê, dis wat ek kan bereik, want God sê ek kan. Nie wat jy vir jouself sê nie. As ek na myself geluister het, was ek nie hiervoor gewees nie. Het ek iewers in 'n motorbike rondgery, verstaan? Dalk 'n paar tatoeëers gekry wat ek nog nie het nie, gelukkig nie. Maar ek wil iets vir jou sê vandag is dat wat gebeur is, dat die oomblik wanneer jy kan hoor wat God vir jou sê, dis wie jy is, het jy iets om na toe te groei. Kom by 'n plek waar jy kan sê, Here, ek gaan u woord aanvaar. As u vir my sê ek is 'n wenner, dan is ek dit. Al het ek dan nog nie daar gekom nie, dis waar ek werk. Dis die droom wat hy vir my het. En daar het nie daar gekom na dag 2 toe hy begin as 'n gimnas nie. Hy het geoefen.
En soos hy hem opgewerk het, kon ek kom by die plek wat hy dit kon doen. Nou, ek het ook bietjie gymnastiek gedoen, maar ek dink was te zwaar, ek het toen maar dit gelos. Wat ek wil hê vandag as jy moet weet is, God kyk nie en sê, you can do it. Jy kan het doen. En soos man vir sê, kan het in die geest doen. Jy kan ook. Maar dan kan ek jou uitdaag vir oggend met dit. Ek wil afsluit met een bietjie dat kom by kapasiteit word gesien. Nou, hier is een interessante ding, is dat toe die hiermee beginne praat, dan sê vir goed, kom ons kyk wat sê Paulus. Paulus praat van, en sê, wees altyd hier bly. Wanneer jy in jou gees sterk is, wanneer kapasiteit is, het jy oor die algemeen blydskap. Dat blydskap word die mense verskillend uitgeleef, extroverte, hoor jy, hulle is bly. Alright? As jy introvert is, dan kan jy sien, al kom langs so'n smal wat deurbreek, jy verstaan nie. Kinders het my gesê, pa, jy is nie user-friendly nie. Ok, nou, anyway. So, partij ons is user-friendly. Hulle kan lach en gesels en kuier. Ek ben, ek is te taakgerig. Die ding moet so lyk, jy verstaan. Nou ja, anyway, dit is een groot spotterij rondom dit. Maar wees altyd deur bly. Ek het een blymoedigheid binnen in my. As in die karre kan ek sê, yes, Here, men goed gebeur. So, waaraan meet ek myself? As ek my blymoedigheid verloor, dan weet ek, iewers is een slang in die gras. Ok, gaan terug in die couch toe, Here. Maar as ek besig om droog te maak, of het ek opgehou oefen, of het ek my focus verloor, dan help my om dit recht te trek. Volgende ding wat ek nou kyk, ook is die ding van bid sonder ophou. Nou, baie keer dink mense, dis om 24 uur op jou knie te wees. Weet jy wat? Ek het een gesprek met God, as ek die nacht wakker word, en toilet toe gaan, is ek aan die gang, jy verstaan? Of hierdie liedjie speel in my kop, wat ek nou vorige aand geluister het, en ek weet, hey, die Here praat met my, daar is iets wat ek moet kry, die liedjie uit, nou leg ek wakker vir een ruk, en ek haal het uit, en as ek weer kom kry, gaan die wekker af, dan ek in die slaap geraak, so, maar my gees is heel tyd bezig. Jou gees slaap nooit. Jou brein het slaap nodig, men jou emoties het slaap nodig, jou lichaam het rust nodig, maar jou gees slaap nooit, hy is altyd aan die gang, en wanneer die wakker word, gebeur het, as goed, so, dis ook om die droom en droom, baie keer jou gees is heel tyd bezig, om met God interaksie te hou, so, dis wat ek sê, Here, ek wil bid sonder ophou, so, help my, wat doen hy? Hy stimuleer my gees om te bid, ek word baie keer wakker met het om antwoorde, dat ek sê, waar het dit nou vandaan gekom? Wel, my gees was bezig, God het nog steeds gewerk met my, so, ek wil regtig jou uitdaag vir oggend, dat jy sal dit doen, bid sonder ophou. Wees in alles dankbaar, dis die wil van God in Christus Jesus oor julle. Het dan van dankbaarheid, van so groot sleutel. Ben, nou stamp hulle my kar. Dankie Heer, ek waardeer het so. Dis, ek ben, ek weet nie, ek gaan het nog geen rekker om so in die kar uit te klim nie. Prys die Heer. Jy verstaan, die deur gaan uit oopvlieg en gaan uitklim. Anyway. Om dan daar gaan sit en sê, Heere, dankie vir die les wat ek kan leer. Hier is een karaktertoets, Heere, ek het om gedop. Ek ben arme ou aan die ander kant, ook in my sien, jy is heel te maar recht, jy het om gedop, kom ons begin weer. Kom ek help jy om te verstaan, hoe hanteer jy druk? Maar ek ben ander woorde, dankie Heere vir die ongeluk, dat wys my, my swakpunte, waarin gaan ons werk, hoe gaan ons hierdie ding recht kry? Maar ek dankbaar en alles. En nie vals dankbaarheid nie. Baie keer sê ons sê, ja, prijs die Heere vir hierdie moeilikheid. Ek sê, nee man, ek prijs die Heere nooit vir moeilikheid nie. Jy verstaan, ek weet ek moet na deur gaan. Dit is nie vir my lekker en geniet het ook he. Maar ek weet, aan die ander kant kom ek uit, ek sê, Heere, wat kon ek leer? Hoe kon ek groei hierdeur? En van daar af te kom, te sê, dankie Heere, vir wat jy gedoen het. Dankbaarheid is een groot ding. Baie keer moet jy dankbaar wees vir moeilike omstandighede. En onder die omstandighede sê, dankie Heere, ek is besig om te leef, ek gaan deur dit, maar baie belangrike maatstaf vir my, blus die geest nie uit nie. En beteken dat ek na Godse stem luister, en hier raak het nou ongemakkelijk. Ek hou nie van wat hy vir my sê wat ek hier moet doen nie. Wat doen ek? Ek skakel die liggie af, ek blus hom uit, want hier wil ek nou nie saam met hom werk nie. Ek weet my best om het nie te doen nie. Daar kom tyd wat jy dit doen, moet jy fout maak nie, jy verstaan, daar is omstandighede wat jy, as jy ook om kon kry, het jy sommer jou eie besluit geneem, en dan kom jy later achter, sê, okay, Heer, ek het weer dit gedoen, forgive me please, leer my om het nie te doen nie, allemaal van ons het swakpunte, jy was op een kol, ga jy die gees blok, en sê, nee, ek wil nie na jou luister nie, ek ben, kon net in die plek, ek vertel die grapje van, hier in die ou boereoorlog, 1900, sit die boer en hy bid, ek ben, en hy is bezig om sy Bybel te lees, en hy kyk so, hy sê, Here, want aan de andere kant is ook ons christene, en daar stel ek een Engelsman te sit, en sy Bybel lees in Engels, en hy bid ook vir hierdie gevecht vandag, dat hulle te verwen, hy sorg jy stel, hy sê, Here, bly nie vandag het hierdie gevecht het, as hulle sien hoe die haare waai, alright, so wat gebeur met ons,
Wat gebeur met ons? Dit gebeur met jou, dit gebeur met my. Here, bly net uit die ding uit. Ons sal wyd sorteer. Jy verstaan? Staan 'n bietjie een kant. Laat ek 'n slag net 'n kans kry om die ding te doen. Alraai, so ek wil regtig vir jou sê, moenie die gees uitblus nie. Werk saam met hom. En verag nie die profesieë nie. Hierdie gaan nie oor net gaan oor wat het God gesê vir jou lewe? Wat is dit wat hy gesê het? Dis my droom vir jou. Dis my hart vir jou. Dis wat jy moet word in hierdie lewe. Kom ons neem maak werk daarvan. Hoor wat God sê. Paulus skryf dit vir Timoteus. Hy sê Timoteus, moenie verag wat op jou lewe gesit is nie. Doen dit, funksioneer in daai ding wat God vir jou het. Beproef alle dinge, bou die goeie en baie keer dink ons dit gaan oor kom ek raak dronk en kyk en bou die goeie. Nee, het niks daarmee te doen nie. Dit gaan oor God het jou 'n lewe gegee om te leef. Gaan toets die geestelike goed. Gaan kyk na die uitdagings. Leer uit dit uit, bou daai goeie, want hy sê die volgende ding sê hy, hy sê onthou julle van elke vorm van kwaad. So as jy dronk word, is jy besig om kwaad te doen. Skielik, ek gesond reg het sê. Jy verstaan, dis nie wat hier bedoel word nie. Ek meen, hoeveel keer het studente vir my gesê, maar oom, ek meen, ek slaap saam met die meisie, beproef die goed en ek bou die goeie. Ek sê van, nee. Nee, jy is besig om droog te maak. Jy verstaan, dis nie wat die woord hier sê nie. Ons kan baie keer die ding so draai. Sê vanoggend wat gebeur is dat hy wil hê dat jy uitdagings in lewe vat. Gaan toets goed, gaan toets sy geestelike beginsels. Kyk wat gebeur en leer daaruit en weet dan dis wat ek kan doen met die ding en hoe God my geleer het. Daar is so onthou jy van die kwaad. Met ander woorde, moenie sukkel met die kwaad nie. So dis basies goed wat ek graag wil hê jy vir jouself moet vasmaak. Kom ons kyk 'n bietjie baie vinnig. Mag hy deur sy gees uit die rykdom van sy goddelike grootheid aan julle die krag gee om innerlik sterk te word. Dan sal Christus deur die geloof in julle harte woon. Dan sal julle God se liefde in God se liefde gewortel en gegrondves wees. Belangrike goed, Christus in jou is die realiteit. Jy beleef dit, jy ervaar dit. Ervaring van God se liefde elke dag. Dis wat God graag wil hê moet beleef. Ek sal hoe verkeer sy Here, hoe lekker, kan ons eers 'n bietjie liefde kry? Jy verstaan, daar is 'n belewenis. Baie keer ek in die kar, ek beleef net, wow, besig om te bid, besig om te aanbid, en volgende oomblik beleef ek God se liefde, dis wanneer jou gees sterk is. Gewortel en gegrond wees, daar is 'n sterk identiteit. Jy voel nie sommer net onderdruk en kritiek nie. Hoeveel keer raak ons offended? Raak ons geïntimideer deur goed wat ander mense sê? 'N lewe van oorwinning, dis wat vir jou wag, wanneer jy 'n sterk gees het. Ons lees hierdie ding, het om in Engels gesit, want hy is my baie mooi, hy sê, finally, build up your strength in union with the Lord, and by means of his mighty power, met ander woorde, die spanwerk, hy is die africhter, hy is die wat sy gees vir jou gee, ons bou die ding, ons maak ons self sterk, ons staan vast in dit, as jy put on all the armor of God, that God gives you, so that you will be able to stand up against the devil's tricks. En dit is nie ritueeltjie om te sê, Here, nou sit ek die boswapen aan, nou sê dit, dis 'n leefstyl. Met ander woorde, is 'n leefstyl. Hy sê, bou jou innerlike krag deur God se krag toe te laat. Doop my Heilige Gees. Here, hier is ek. Vul my, dat ek kragtig kan word, saam met u kan beweeg en die wêreld kan oorwin. Dis basies sy hart. Trek jou wapenrusting aan, is 'n leefstyl van geregtigheid, van geloof, van beskerming teen nonsens wat na jou kant toe kom. Alright, so, daai ritueeltjie om aan te trek is nonsens. Ek weet baie ons doen dit, jy verstaan, nou trek ek vandag weer my wapenrusting aan. Ek trek hom nie uit nie, dis my leefstyl. Vannacht 3 uur, as die duivel na my toe kom, het ek hom nog steeds aan. Ek slaap met die ding, man. Jy verstaan, jou gees is gemaklik om jou wapenrusting te behou. Ek onthou, daar is tye wat ons met ons stewels aan moet slaap, weens oorlogsomstandighede, maar dis nie lekker nie. Ek weet nie, ek het nooit geniet nie. Maar een ding wat ek weet is, my gees is gewapen. My gees is reg om deur te breek saam met God. Leef in oorwinning. Jy kan dit doen. Jy is gebou om in oorwinning te leef. Ek wil regtig daarmee afsluit vandag vir jou sê, jy is gebou om in oorwinning te leef. Ek wil jou met dit huis te stuur. En dan gaan vir julle bid, dan gaan ons koffie drink. Jy vat hierdie ding vandag om te sê, because of who you are, you can do it. Kan ek het weer sê? Ek wil in die oog kyk. Ek wil allemaal tegelijk in die oog kyk. Ek sê, because of who you are, you can do it. Want nie een hier is afgeskryf of achterlik nie. Jy het God se krag binne jou. Daarom is dit nodig om te sê, kom ons skuif na 'n plek waar God herlewing kan bring in hierdie plek. Omdat ons allemaal sê, ons het dit, ons kan dit doen. Vader, baie dankie, dat jy opgewonde is om ons toe te rus.
Baie dank Heere dat ons 'n ervare africhter het, wat biljoene mense deur die lewe gevat het. Dit is my beurt, om toegerus te word, afgerig te word, om 'n wenner te wees. En Heere Jesus, as ander mense dit kon regkry, deur u krag is ek 'n kandidaat en ek gaan dit doen. En ek sien elkeen vanoggend Heere, met hierdie houding, om te sê, ek is 'n kandidaat vir Godse krag, ek is 'n kandidaat vir Godse liefde, ek is 'n kandidaat om deur te breek, ek gaan nie laat gaan, voordat my gees sterk is, ek staan en sien hoe die wonderwerke, wat ander mense beleef het, ek dit persoonlik beleef, omdat God in my is, met my is en deur my werk nie. In Jesus' naam. Amen.